My story oor Pinkster is van so aard dat baie van ons het in die kerk groot geword met Pinkster en nou ja, ek het groot geword in die kerk met 'n speld en 'n knyp en so aan. Jy weet, want ek was een van die ouens wat nie kon stil gesit het nie, maar van daar af het ek al hierdie experience gehad oor Pinkster. Maar vanmôre wil ek vir jou 'n bietjie vat na 'n hele ander aspek omtrent Pinkster en die Heilige Gees is wat jy daar geleer is en aan gewoond is. En soos wat jy nou maar weet, in die kerk het ons groot geword met hierdie gedagte. Jy weet, ons het liedjies gesing wat sê Heilige Gees, jy moet neervallen, Heilige Gees, coming down, kan jy die liedjies onthou, burning, en ons het so gesing, en ons gewag, dat die Heilige Gees moet nou kom, val op Pinkster, het ons hier experience gesoek, met God en met sy Gees. Maar in die waarheid, is die Heilige Gees, maar eindelijk hier met ons. Hy is hier by ons, in ons. En ons het nie nodig om hom van boel, van ver af en so aan in te bid nie. Hy is hier. Wil hy vanmorgen in my en jou lewe een koneksie kom maak. En hy wil met jou een werklike ontmoeting hê. En Jesus beloof, en dis ons teks gedeelte vir vanoggend. Johannes 14 vers 16 en 17. En hy sê daarso: En ek sal die Vader bid. En hy sal julle 'n ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid. Die Gees van die waarheid, wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat het hom nie sien en hom nie ken nie, maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Dink 'n bietjie oor hierdie frase wat Jesus hierso gebruik. Hy sê, maar julle ken hom. Julle ken hom. Nou met hierdie voorbereiding het ek so 'n bietjie tot stilstand gekom en gaan dink en bepeins oor hierdie teksvers. Ken ons werklik die Heilige Gees? Ken ons hom werklik? Want jy sien, in die kerk praat ons oor die Gees, ons het gedurende preke daaroor, ons het leerstellings daaroor, ons praat oor om gevuld te wees met die Gees, ons praat van die vrugte van die Gees, ons praat om saam met die Gees te wandel, ons praat selfs om te sê, ek beleef hom, en dat hy ons vertrou is. Toch met al die leerstellings, en dinge, wat mis jy? Jy mag nie my podium steel, he. Maar met al hierdie leerstellings, en dinge wat ons, en die kennis wat ons so het, wat ons dink ons het, is het nog steeds ons op 'n plek, waar ons hom nie ken nie. Maar om die Gees te ontvang, is nie eenmalige ervaring nie. Toe die Gees op Pinkster dag, daar is in die boortrek, soos veer op die mense se koppe kom sit het, was dit nie 'n eenmalige gebeurtenis wat daar plaasgevind het, dit was 'n teken, so dat ons kan sien. Maar om die Gees vandag te ontvang, is nie net eenmaal nie, maar om die ontvang beteken, om besit te neem
van wat gegee is. Dis 'n toenemende begeerte om vermoë om meer kennis van die Gees van God in my lewe in te neem en te besit omtrent sy bediening, sodat ek hom meer kan beter leer ken. Maar iemand ontvang nie die Heilige Gees en die Heilige Gees en hy laat nie die Heilige Gees toe in sy lewe as daar die persoon sy tempels oopmaak dat die Gees van God kan inkom nie. So jy kan soveel kennis van die Heilige Gees hê, jy kan soveel mooi liedjies sing, jy kan soveel mooi en op en af spring, maar as jy nie jou lewe as tempel oopmaak vir die inwonende Heilige Gees in ons lewens hê, sal hy nie in jou lewe kom en daar woning kom maak nie. En daarom kom Paulus en hy sê vir Galasiërs, hy vra hulle, hoe het julle die Gees ontvang? Het julle hom nie deur die geloof ontvang nie? Dan verklaar hy, julle het in geloof verklaar dat wat julle van die Gees ken, julle het deur die geloof ontvang. Met ander woorde, wat hy sê, so meer ek glo in die Gees van God, hoe meer sal ek ervaar van hom, en hoe meer sal ek hom leer ken. Maar as ek nie gaan glo dat hy meer in my lewe moet inkom en toepaslike dinge in my lewe kom doen nie, gaan dit nie gebeur nie. En God het ons die groot gawe van die Heilige Gees wie in ons harte inwoon gegee, tog handel ons asof hy nie daar is nie. Dink mooi daaroor. Ons weet dat die Heilige Gees hier op aarde is en dat hy nooit weggaan nie. Ons weet dat hy selfs hier in ons woon. Jy het dit al soveel keer gehoor. En dat hy woonplek in ons liggaam as tempel wil maak. Ons weet dit. Ons ervaar dit. Ons hoor dit. Maar toch leef ons asof die Gees ergens in die kosmos. Hy is daar. En met alle respek gesê, baie van ons glo dat die Heilige Gees soos 'n Casper the Ghost is. Hy is 'n spookie ergens. Maar God as Heilige Gees wil ook so deel wees van ons lewe. Weet julle hoekom? Want die waarheid is dat die Vader die Gees gegee het sodat ons kan hom kan beleef, sodat ons kan weet dat hy regtig waar so betrokke wil wees in ons lewens, in ons daaglikse lewens. Ons journey waarmee ons elke dag op in is, wil die Heilige Gees betrokke wees in ons daaglikse wandel. Hy wil saam met ons op hierdie reis. Ons almal is op 'n reis. Hy wil saam met ons op hierdie reis, wil hy saam met ons stap. En inspraak maak in ons lewens. Maar weet julle wat? Die Heilige Gees is vir ons gegee as trooster, as gids, as vriend. Maar in hierdie wil ek weer vir jou die vraag vra. Ken jy die Gees? Jesus het baie duidelik gestel dat die Heilige Gees vir ons alles moet wees wat Jesus vir die disippels was. En wat was Jesus vir die disippels? Jesus het die Vader geopenbaar. Ons weet dat die Heilige Gees alles van Jesus aan ons openbaar. As ons 'n diepere kennis en van die redding en die verlossing en die vryheid in ons lewens wil ervaar en beleef, het ons die Gees van God nodig om dit aan ons te openbaar. Dan, hy het al die woorde oorgedra wat die Vader gegee het.
Hy het gesê wat die Vader gesê het. Heilige Gees kom sê vir ons wat God met my en jou wil deel. Hy het vir sy disippels gebid in die ding van om vir hulle in te tree en te beskerm. So kom die Heilige Gees en hy wil saam met ons op pad stap om ons ook te beskerm en te bewaar. En Jesus het die heerlikheid van die Vader gedemonstreer hier op aarde. Heilige Gees wil die heerlikheid van Jesus aan ons demonstreer in ons levens. Moet dit een werkelijkheid raak, die teenwoordigheid van die Heilige Gees in my leven, zodat die werkelijkheid van Jesus een heerlijkheid, een werkelijkheid word in my leven. Jesus sê vir hulle wat hom volg, ek sal julle nie troosteloos laat nie. Met ander woord, hy vertel vir ons, ek stuur iemand aan julle, wat vir julle sal help, en beskerm, en bewaar, omdat so dat julle nie hulpeloos, machteloos, en kwetsbaar, vir die aanvalle van die Satan, en die aanvalle van die wêreld van gebrokenheid, waarin ons leef, sal beleef nie. Maar dat hy iemand stuur, groter, as al die magte wat hier mag heers op aarde. Is dit nie wonderlik nie? Jesus sê, dat die Gees in my kan woon, en dat ek die Gees kan ken. En dat ons sy nabijheid, sy werk in ons levens kan ervaar en beleef. Eenvoudig gestel, die enigste ding hoe ek kan weet dat die Heilige Gees in my leven werk, is nie om te kyk wat hy in ander mense se levens alleenlik doen nie. Dit is ook goed. Maar om te weet dat die Heilige Gees werk en ek hom ken, is om te sien die werk en die verandering wat hy in my leven inbring. Want ek is een tempel van God. En daarom is dit een persoonlike saak van wat die Heilige Gees in my leven doen. Want dit is persoonlik wat hy in my leven kom inkom en een innerlijke pad saam met my stap van ontdekkingsreis, nie om myself alleenlik te ontdek nie, want dit is die taal van die kerk vandag wat ek hoor. Ek het vandag in die week met die ou geconnect wat in die groot kerk behoort. En al wat hulle praat is om ontdekkingsreis sodat jy 'n beter persoon kan word. Nee, ons is in 'n innerlijke reis sodat ons ontdekking kan maak om God te ontmoet, sodat wanneer ek God ontmoet in sy ontmoeting, hy my sal transformeer om 'n beter mens te word, nie in myself nie, maar in Christus. Want die Bybel sê dat ek nie beter moet raak in myself nie, maar dat ek meer getransformeer sal word soos Jesus Christus. En ek het die Heilige Gees nodig om dit te kan doen. En wanneer dit gebeur, is wanneer ek die persoonlike ervaring, een publieke ervaring begin leef. Wat in my binnenkamer gebeur, in my persoonlike lewe, waar God my transformeer, het dit 'n effek op die publiek. Daar waar ek beweeg, daar waar ek werk, daar waar ek saam met familie is, daar waar ek saam met my kinders is, daar waar ek saam met werkskollega's is, daar waar ek in die winkel is, daar waar ek op die pad is, waar die taxi's voor my inry. Ja, ek preek vir myself ook. Nou wil ek vir jou los met hierdie vraag vanmôre. Ken jy vanmôre die Heilige Gees
en sy werk in jou leven. En ek wil vir jou hierdie geleentheid gee vanmôre, waar jy net kan stil raak en vanmôre 'n koneksie met die Heilige Gees kan maak. Want onthou die Heilige Gees vanmôre wat Pinkster is, dis 'n wonderlike ervaring Pinkster, want Pinkster was die begin era waar die kerk vanuit ontstaan het, wat soos wat ons vandag beleef en ervaar. Maar Pinkster is nie net hierdie uiterlike manifestasie waaraan ons altyd so gewoond is, maar dat Pinkster 'n innerlike experience in ons lewens sal moet wees, sodat dit 'n uiterlike manifestasie kan bewerkstellig, wat nie tekens is nie, maar Jesus Christus kan uitgedra word. En ek wil jou uitnooi vanmôre. Ken jy werklik waar die Gees se werking in jou lewe? Here, ons kom vanoggend en in hierdie stil word. Here, kom ons en ons wil net weer tot die besef kom waar ons God die Heilige Gees in my lewe moet leer ken. Dat ek die werking van God se Gees in my lewe sal ken. Sodat ek sal kan verstaan wat die Gees van God 'n transformasie bring om meer soos Jesus te kan word. Dankie vir Pinkster, Here, dat ons weet dat ons nie hoef alleen te loop en te struikel deur al hierdie dinge en sondes in my lewe nie, maar dat die Heilige Gees daar is om my te oortuig van sonde en te help sodat ek meer kan wees soos Jesus. Here, wil ek vir elkeen bid dat hierdie Pinkster experience so eg sal wees vanmôre. Here, dat Pinkster vir elkeen van ons net nuwe ervaring en belewenis sal wees. Dat ons die grootheid en die krag en die mag van God sal beleef en sal ervaar. Here, dat waar ons hier ingekom het wat leeg is, Here, wat moeg is, Here, wat siek is, wat afgesny voel van God, deur die Gees van God, kom U en U lig ons op, U tel elkeen op, en U versterk elkeen, want deur die krag van God, bring daar vir ons nuwe lewe, want Paulus kom en hy sê, dieselfde krag wat Jesus uit die dood uit opgewek het, woon vandag in my en elkeen vanmôre hierso. En daarom bid ek vanmôre, hierdie lewenskrag in elke liewe mens in hierdie gebou in, dat ons vlam vir Jesus sal brand. En ek dank U daarvoor. Amen.